Ok, wie is eerste? Wie gaan reveal? Ja. Gaan ek reveal? Ok, ek gaan nog vir jou... ons gaan gelijk reveal. Ja, ek gaan vir jou myne gee, nee, en dan gaan jy hem langs jou gezicht hou, en dan gaan jy kyk, en dan gaan jy die camera vat, dan doen ek die cellen, ok? As ek moet nog een kyk, jy hou met so langs jou kop, nee, laat ek sien of jy min of meer die cellen lyk. Lyk kwaar daar, so. Ok, kyk. Kyk. Wat sien jy? Lyk het... Draai ga om, dat ek een bykie zoom maak daar. Ok. Ha, oe is bykie so hard en duidelik. Ok. Kijk vir die camera. Lyk het soos ek? Ja, dit lyk soos jy. Wow! Ek is impressed. Jeter as ek gedink het, wow. Wel dan, maar wat al hy uitvee gekom? Jy het my so baie uitgevee. Ek het het geblend. Wow. Dit is eindelijk een goeie idee om die oor so wit te los op die canvas. En ek het gebeddel om my wit daar in te kry. Ek lyk soos 'n serial killer.